Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons. Vandag Hemelvaartdag. Besondere dag, nee, ongelukkig nie meer vakantiedag nie, maar 'n dag waarop ons herdenk Jesus het opgevaar terug in die hemel in. Kom ons gaan lees die gedeelte saam en ons vat iets van die boodskap saam met ons die heel dag in. Handelinge 1 vers 9 sê hy, en hy het dit gesê en is toe in die hemelruim opgeneem. Terwyl hulle toe kyk, hy het in 'n wolk verdwyn. Toe hy wegraak en hulle nog stip na die hemelruim inkyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die twee mans sê toe, Galilee manne, waarom staar julle so na die hemel en kyk? Jesus is van julle af weggeneem die hemel in. En dan hierdie woorde, hy sal egter net so terugkom, soos julle om die hemel sien ingaan het. Ek dink daai woorde sal net so terugkom. Ons het Sondag wat verby is, het ons baie daaroor gepraat, oor glo ons nog in die belofte dat Jesus terugkom. En vir my is dit dalk glo ons nog in die belofte, nie net dat hy terugkom nie, maar dat hy net so gaan terugkom. Hy het 'n paar keer gesê, ek kom op die wolke, en ek kom saam met die engele, en ek kom met die heerlikheid in die koninkryk van die Vader, en ek kom om my kerk, my bruid te kom haal. Vandag verwag ons, vandag verdroom ons vir sy koms. Ons is opgewonde, ons berei ons harte voor, ons evalueer en toets onsself en sê, is ek nog brandend? Sê ek nog iets van die opgewondene Maranatha, hy kom weer? Vandag evalueer ek en jy onsself en sê, Here, leef ek nog, dat u net so op die wolke terugkom en my te kom haal. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, vandag hier op Hemelvaart moet ek my hart evalueer. Ek moet eerlik wees en myself toets en sê, leef jy met verwagting, leef jy met passie, leef jy met daai geloof van Jesus kom weer, hy kom net so terug op die wolke. Elke oog sal hom sien, elke tong sal bely en elke knie sal buig. Here, gee my daai hart vol verwagting vir die koms. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.